die beeld skoon nie. Is die regte adres? Hulle het my 'n senior vennootskap aangebied. Die praktyk is in Stellenbosch. Dit meneer is belaglik. Welkom tuis, mevrou Koopman. Hoekom lees jy Velia International se finansiële verslag? Aandele, markte, geld is so vuil. As jy 3 miljoen belê, ken net sowel 15. Ek weet hoe lyk jou balans staat. Dis 'n finansiële bestuur toepassing waaraan ek werk. Die app is die toekoms. Dis soos musiek. Hy sit op 'n goudmyn. Ja, dis die een fout. Dit is wat dit so elegant maak. Ek wil die hele toepassing koop. Was iets waarin ek dink jy sal belangstel. As dit regtig moet. As jy eers jou reputasie verloor het. Skakel klaar nuwe werk gekry, ons is fyn. Dan het ons weer inkomste in jou maatskappy. Baie geluk. Ek beloof jou oor 6 maande van nou af koop ons huis in Monsterstrif en is ek 'n $ miljonair.